Automation Works, Gap Year 2026. Ready to join a practical classroom? Your future needs skills in 3D design and 3D printing. We're talking real tools. Dive deep into code with Arduino programming, the brain of automation. Then, step up to the industrial level with Siemens PLC and Festo training and get certified. Finish strong with advanced Python games and app design, making tech fun. You will enjoy hands-on learning every Monday, Tuesday, and Thursday, and on Wednesdays, you'll spend the day with us at Automation Works. Forget exams. You get 4 business panel evaluations to showcase your skills and get noticed. It's 4 terms of 10 weeks each, 20,000 Rand per term, for the skills that will future-proof your career. We only have 10 seats available. Requirements are simple: matriculation, book a slot for a test, and an interview. Cutoff is as soon as we find our 10 students. Don't wait. Apply today. Hallo, my naam is Eben Kreer en ek het gematrikuleer by Hoërskool Swellendam. Hierso by Automation Works Training Facility het ons geleer om die teorie in die werklikheid toe te pas. Het ons geleer hoe dit sal wees om eendag fisies te werk en nie net om te leer nie. As jy nie weet waar om te begin nie, is hierdie Automation Works Gap Year kursus 'n baie goeie beginpunt, want dit gee vir jou vele geleenthede om met besighede te netwerk. Ek is Amy de Wet, ek is van Swellendam en ek het by Olyfkans laas jaar gematrikuleer. En ek het ook geleer van 3D printing en hoe om programmering te doen, beide Python en Arduino, en hoe om met drade te werk. Dit was toe 'n baie goeie skuif op die ou einde. Hallo, my naam is Tawanda Matenda. Ek het by Hoërskool Swellendam skool gegaan waar ek in 2022 gematrikuleer het. Ek het nie regtig rigting gehad na skool. Baie geleenthede was nie vir my daar nie omdat ek 'n buitelander is, maar ek het toe uitgevind van Automation Works Training Facility en dit was vir my 'n mooie geleentheid om 'n wêreld te verken wat ek nie gedink het ek gaan verken nie, maar ek het dit toe baie geniet waar ek geleer het oor programmering, 3D ontwerpe en vele ander in die industriële outomatisering wêreld. Ek het ook toe daarna 'n werk gekry waar ek in 2025 begin werk het en ek werk nou al amper vir 'n jaar by Automation Works. Hallo, my naam is Franco Pieterse en ek is afkomstig van Railton. Ek was in 2022 'n matrikulant by Hoërskool Swellendam en het gehoop dat ek kan verder studeer, maar dinge het nie so uitgewerk vir my nie en my opsies was min. Toe 'n skoolvriend van my opgedaag het en vir my vertel het van Automation Works Training Facility, waar ek die geleentheid gekry het om die wêreld van elektrisiteit te verken. En nou werk ek in 2025 al amper 'n jaar by Automation Works, waar ons nog verder elektrisiteit verken in die praktyk. My naam is Sean Owens en ek het in 2024 by Hoërskool Swellendam gematrikuleer. Van die wie wat my ken by Hoërskool Swellendam sal weet, ek hou nie juist baie van gesels nie. Maar hier by Automation Works het ek geleer om met selfvertroue te kommunikeer en te werk. Met die ondervinding wat ek opgedoen het, kan ek nou by enige tegniese veld 'n werk kry. Dankie Wynand vir die geleentheid hierso by Automation Works. Goed. Ja, so die vereistes vir hierdie sertifikaat is dat jy 'n afspraak maak vir 'n aanlegtoets en dan moet jy asseblief 'n briefie skryf om te sê hoekom jy graag hierdie gap jaar wil doen en dan natuurlik moet jy kom vir 'n onderhoud dat ons kyk met wie ons te doen het sodat ons 'n bietjie kan gesels om te kyk of hierdie ding vir jou is. Die toekoms vir hierdie program lyk goed. Al die mense wat deur ons program is vir die afgelope 10 jaar werk almal en in die veranderende werksomgewing wat ons het, is dit belangrik om na ander opsies te kyk. Ja, daar's soveel vrae, wiskunde, nie wiskunde nie, college, universiteit, TVET college, indiensopleiding, wat ook al nog. Die vraag is so groot deesdae met ons veranderende werksomgewing. So ja, hierdie is 'n baie goeie opsie vir 'n kort pad in ingenieurswese in. Mens kan nog altyd daarna kyk op in watter rigting jy wil spesialiseer, maar ek dink hierdie is die ideale geleentheid vir enige iemand wat belangstel in coding, meganiese ontwerp en PLC's, Programmable Logic Controllers, en hierdie goed is op die einde van die dag maar die toekoms waarin ons beweeg, automation.